Goeiedag en baie welkom by vandag se oordeenking. Weereens baie dankie dat jy 'n tyd uit jou dag uitgeneem het om net so 'n bietjie saam met my te kom stil word. Nou, ons lewe in 'n wêreld waar ons baie lief is daarvoor om na ander mense te luister. Ons loof mense wat die ongelooflikste vermoë het om te kan praat en te kan kommunikeer in die openbaar. En ons het selfs 'n wêreldrekord wanneer dit by praat kom. Een van die wêreldrekorde oor praat het te doen met wie kan die meeste woorde in 1 minuut oor sy lippe of haar lippe genoem kry. En hierdie wêreldrekord is in die jaar 1995 gebreek deur 'n persoon met die naam Sean Shannon. Hy het 655 woorde per minuut oor sy lippe genoem. Wat 'n ongelooflike spoed het hierdie ou nie mee gepraat nie. Nou ek wonder of ons as mense en nog boonop ook ons as gelowiges, of ons nie somtyds 'n bietjie te vinnig praat nie. Ons sien hierdie gedagte van vinnig praat in die verhaal van Job veral baie goed raak. Teen hierdie tyd ken julle al Job se verhaal baie goed, maar ek wil net weer eens so vinnig net 'n bietjie agtergrond gee. Job was hierdie verskriklike goeie mens en dan tref daar hierdie verskriklike swaar kry vir Job. En waar sy vriende aanvanklik choopstil by hom kom sit en net by hom is, begin elkeen van hulle, sy 3 vriende, hulle opinies te gee oor hoekom hierdie swaar kry vir Job getref het. En elkeen van hulle sê, Job, jy dink jy is hierdie goeie mens, maar hierdie tipe goeters gebeur nie met goeie mense nie. As jy nou eers langs jou lewenspad gaan kyk, gaan jy agterkom, eers het jy of jou kinders aangejaag en nou het hierdie verskriklike swaar kry jou getref. Job antwoord hulle telkens en dan sê hy, maar hy verstaan nie hoekom hierdie swaar kry hom getref het nie. Hy is dan hierdie regverdige mens en hy gaan selfs op 'n stadium so ver as om te sê, hierdie swaar kry wat hom getref het, is onregverdig en die Here wat dit oor hom gebring het, sê hy, is ook onregverdig. Op 'n stadium kom daar 'n 4de onverwagse vriend op die toneel, Elihu. En Elihu kies eintlik nie kant vir Job of vir Job se ander 3 vriende nie. Hy bevind homself amper hier in die middel van die redenasies. Elihu sê, ek is kwaad vir julle 3 vriende van Job, want hoe durf julle so vinnig praat en sê dat Job eintlik nie hierdie goeie mens is nie, omdat die swaar kry hom getref het. Hoe durf julle sê, Job het eintlik gekry wat hy verdien? En dan aan die ander kant, dan sê hy vir Job, maar Job, ek is ook 'n bietjie vies vir jou, want hoe durf jy jou vuiste bal en sê dat dit onregverdig is dat hierdie swaar kry jou getref het en dat selfs die Here onregverdig is. En eers heel aan die einde, wanneer almal klaar gepraat het en wanneer almal hulle sê gesê het, eers dan praat die Here. En wanneer die Here praat, dan wys hy eintlik vir Job die grootsheid van sy skepping en die grootsheid van sy heelal en vat eintlik vir Job deur al die verskillende klein details van sy heelal waaraan Job nog nooit eers gedink het nie. En dis amper so half asof die Here vir Job so bietjie probeer uittart en hom probeer uitdaag en sê, Job, jy het mos al die antwoorde, jy wat so slim is, praat jy 'n bietjie, sê vir my, kan jy hierdie dinge doen? Kan jy hierdie gedeelte van die heelal beheer? Kan jy hierdie kleinste detail van die heelal in jou mag hou en dit mooi alles in plek hou en dit beheer? En aan die einde van Job 39, dan besef Job dat hy eintlik hopeloos te vinnig gepraat het oor sy eie situasie, dat hy hopeloos te vinnig gepraat het oor wat regverdig is en wat onregverdig is, en dat hy eintlik hopeloos te vinnig gepraat het oor die Here se wysheid en dat hy hopeloos te vinnig die Here se wysheid in twyfel getrek het. En dan sê Job, ek het oor iets gepraat waarvan ek niks weet nie. Ek hou eintlik nou my hand op my mond. Van nou af het ek niks meer om te sê nie. Wat gebeur hier met Job? Job besef dat hy nou op daardie oomblik hopeloos te vinnig gepraat het. En is dit nie ook die siekte waarin ek en jy ook soms in ons lewens ly nie? Ons kyk so dikwels na ons eie lewe en dan dink ons dit wat met ons gebeur is onregverdig en ons is kwaad en ons is vies en ja, al daardie dinge is 'n doodnormale deel van die proses. Maar soms dink ons dat ons al die wysheid in pag het en dat ons eintlik al die regte besluite geneem het en dat alles eintlik die heeltyd net met ons moet goed gaan. Terwyl die lewe eintlik nie altyd so werk nie.
Of ons sal dikwels na ander mense se lewens kyk en vinnig wees om vir hulle raad te hê en hulle lewens te probeer regryk, terwyl ons eintlik nie eers die reg verdien het om vir hulle raad te kan gee en vir hulle advies te kan gee en by hulle teenwoordig te kan wees nie. Mag ek en jy vandag en vir die res van ons lewens leer om stadiger te wees om te praat en vinniger te wees om te luister en te besef dat die Here se wysheid groter is as al ons wysheid saam. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie vir hierdie dag. Dankie dat ons kan weet en kan vertrou dat ons in U voetspore kan loop, dat U ons bewaar en dat U elke dag en elke oomblik by ons teenwoordig is. Vader, U ken ons harte, U weet hoe geneig ons is om hopeloos te vinnig te praat oor ander mense, te vinnig is om te oordeel, selfs vir U. Vader, wil U ons help om stadiger te wees om te praat en vinniger te wees om te luister. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en tot ons mekaar weer sien, gaan in sy vrede.